Hi meneer Chip, bye meneer Chip, 3. Die laaste skof na Martha's Park gaan vinnig verby. Verdie bedaai die pad na sy huis en ongeveer 100 meter voor haar bestemming haal hy iets uit sy sak. Carla verstyf en probeer kyk wat in sy hand hou, sonder om haar kop te ver te draai. Is dit 'n vuurwapen? Is dit 'n mes? Hier in die afgeleewe bos. Nou is sy kans. Nee, dis 'n sleutel. Hy hou sy hand in die lig, 'n teken dat sy moet stop. Ons is hier, sê hy. Jou plek? Vra sy. My huis. Hy gaan nie daarop uitbrei nie. Wanneer sy stil hou, bedank hy haar. Klim uit, haal sy sak agter die sitplek uit, nog 'n laaste waai, en daar stap hy na 'n kleinerige, ietwat onopvallende huisie toe. En ten spyte van haar agterdog en duisend en een gedagtes wat die man agter tralies plaas, haat Carla die gedagte dat sy waarskynlik nooit weer gaan sien nie. 'N week gaan verby en Carla besef dat sy elke dag aan Ferdie Krause dink. Wie is die man en wat bring hom na Marlos Park toe? Waarmee verwyl hy sy dae? Hoe betaal hy sy water en ligte? Sekerlik behoort hy nog iewers te werk. Hy kan toch nie net van brood en 6 bure leef nie. 2 keer kies sy haar route na die rivier toe, sodat sy by die huisie waar sy hom afgelaai het kan verbyry. Dit is doodstil daar, en daar gaan vir haar verbeelding natuurlik weer ophol. Dalk is Ferdie 'n beroemde skrywer, wat onder 'n skuilnaam blog oor die wel en wee van duimreis in Afrika. A Hitchhiker's Guide to Africa. Ferdie het nie klere in sy sak gehad nie. Hy het 'n handboek, 'n laptop en 'n miljoen aantekeninge wat met die hand geskryf is daarin. Nou is hy by sy basis waar het op die rekenaar en Google gevoer moet word. Hy werk dag en nacht. Aan die ander kant probeer sy om elke oomblik wat hulle mekaar sy geselskap is, te herleef. Ferdie Krause is nie 'n man wat jy glimlag nie. Dit maak moontlik van hom 'n depressieleier. 'N man wat dalk na die bosse gekom het om homself om die lewe te bring. Hy is juis nie met 'n kar uit die stad weg nie, want hy wil nie met 'n GPS-agtige apparaat opgespoor word nie. Hy het by sy huis ingestap, sy sak neergesit, die helfte van sy brood met 6 bure weggesluk, en toe sit hy daar in sak en as. Hy probeer balke saag, maar in plaas van saag, kyk hulle deur. Oor een van daardie balke wil hy 'n nylon touw hou of aggooi om homself van op te hang. Maar toe is hy bang, die balk breek en hy land op sy gat. Aan die ander kant lyk hy soos 'n macho Afrikaner man, wat beslis met 'n revolver teen sy heup kan loop. Dalk nie sigbaar nie, terwyl hy langs die pad gestaan en wag het op 'n geleentheid nie. Dalk is die revolver in daardie sak van hom. Die blote gedagte aan alles wat Ferdie met homself kan aanvang, wanneer die donkerte oor hom sak, laat haar keel droog word. Hy het so stil en hartseer gelyk die dag waarom sy hom by sy plek afgelaai het. Met 'n menigte grimmige gedagtes in haar agterkop, reis hy die volgende dag reguit na sy huis toe. Sy parkeer die bakkie en klim behoedsaam uit. Op die voorste stoep vertel haar neus vir haar dat daar nog nie 'n tragedie in die huis afgespeel het nie. Dalk kan sy hom nog steeds daaruit praat. Sy klop en niemand maak oop nie. Die sitkamer gordyne is oopgetrek en die meubels wat sy deur die venster sien is oulik. Tipies Marlos Park en bos. Lap van diervelmotiewe en by die groot vyf op. Dis manlik. Anders as haar huisiese dekor waar sy 'n meer minimalistiese benadering gevolg het. Wit op wit, grys, 'n sagte avokado groen, skoon lyne, alles baie simplisties. As sy elke dag kleurvolle, kreatiewe advertensies moet uitwerk, help 'n neutrale palet rondom jou.
terwijl sy wik en weeg of sy liever moet huis toe gaan en vergeet van 'n man wat dalk in staat is om haar lewe te kompliseer, hoor sy vreemde geluide aan die agterkant van die huis. Saag en kap geluide. Inbrekers! Net eers seker maak voordat sy die plaaslike sekuriteitsmaatskappy laat kom. Sy hou die paniekkloppie aan haar bakkie sleutels reg en stap behoedsaam na die kant van die huis van waar sy versigtig om die hoek kan loer en loop met 'n oef teen 'n man vas waar hy met 'n saag in sy hand op pad is na die voorkant van die huis. Hulle is albei effens van balans af. Hy lyk vreeslik verbaas, maar kom eers tot verhaal. Skies, ek het gedog ek hoor iemand klop. Verwelkom jy al jou gaste met 'n saag in die hand? Gaste, het jy vir my kom kuier? Vraai. Nee, ek het eintlik net kom kyk of jy okay is, stamel sy. Vir haar lyk hy besonder okay. Trouwens, hy lyk fantasties, nou dat hy sy week ouwe stopsels afgekrap het. Sien sy ook nou vir die eerste keer hoeveel siel daar in sy seegroen oë is. Die man is 'n hunk. Hoekom sal ek nie okay wees nie? Vra en wonder, hoekom sy so na hom kyk. Is daar iets waarvan sy weet wat hy nog moet uitvind? Jy was so stil in die bakkie, en toe ons hier stop en jy uitklim, het dit gelyk asof die hele aardbol op jou skouers rus. Was jy aangedaan? Jy is besonder oplettend, sê hy. Maar jy is nou weer okay. Dan draai ek maar weer. Hy keer. Maar jy dan nou net jy sê aangekom. En oor nou die dag toe jy my afgelaai het, as dit dalk gelyk het asof ek emosioneel was, het dit dalk iets met dankbaarheid te doen. Ek was bly om thuis te kom. Maar wat doen jy met die saag? Die saag? Hy kyk verbaas na die voorwerp in sy hand, asof hy heeltemal vergeet het dat dit nog daar is. O, die saag, ek saag met hom. Toe kyk hy haar aan, asof hy wonder of mens enigiets anders daarmee kan doen as saag of viool speel. Kom saam, dan wys ek jou wat ek doen. Hy stap na 'n hele dorpie van miniatuur houthuisies op die blad van sy braaier. Ek maak huisies vir uile en voerplekkies vir nagapies en voels. Die hardeware winkel het weer daarvan bestel. Mooi, baie oulik. Dan groet ek eers. Sy begin agteruit tree. Nee, wag. Hy wil haar nie sommer laat gaan nie. Raak seker maar eensaam alleen hier in sy wegkruipplekkie in Marloth Park. Tee of koffie? Ek het koeldrank en bier. Wyn? Sy weet sy moet ry. Maar sy wil hom nie in die gesig vat nie. Koeldrank, dankie. Dit is nog 'n bietjie vroeg vir alkohol. Hy skud sy kop vir die eerste keer sedert hulle ontmoeting, glimlag hy onverwags. Dit is nooit te vroeg vir 'n bier nie. Hulle drink koeldrank. Sy sluk hare heel in en sy glas is skaars leeg of sy staan op. Geniet jou dag verder en lekker huisies bou. Sy sien Ferdie 2 dae later by die rivier, tussen 'n skare mense. Stemme rondom haar laat haar besef dat daar blykbaar 'n luiperd in 'n boom op die oorkantste oewer van die krokodille is. Ferdie is nie heeltemal so asosiaal toe sy hom die eerste keer, soos wat sy hom die eerste keer gesien het nie. Kom sy agter terwyl sy hom dop hou. Toe 'n kind hom vra waar die luiperd is, leen hy boonop sy verkyker vir die seun en beduie die hand met die hand waar om te kyk. Carla lig haar verkyker ook in die rigting waar hy almal wys. Maar helaas, hoe harder sy soek, hoe meer kruip die gekolde dier weg. Wanneer sy die verkyker moedeloos laat sak, besef sy Ferdie staan reg langs haar. Kom, ek wys jou waar. Hy lig sy verkyker na sy oë en toe skuif hy agter haar in. Sy voel hom agter teen haar rug. Voel hoe die suurstof in haar longe minder raak. Probeer om haar asemhaling reumatig te hou, toe sy arms aan weerskante van haar kop verskyn, en hy sy verkyker voor haar hou. Regte, precies daar waar die luiperd in sy mik lê. Ek sien hom, sy is in vervoering, en steeds kort asem oor sy nabyheid. Aan hulle linkerkant, sak die son stadig oor die krokodil.
'n hemelse sonsondergang, soos wat mens net in hierdie deel van Afrika sien. En wanneer die son in 'n vol palet van rooie, gele, pers en pink en grys wegsak, besef sy dat het nog net hulle twee is wat langs die rivier staan, feitlik teen mekaar. Wanneer hy aan haar toe draai, is sy gesig 'n paar centimeters van haar af. Sy oë soek oor haar gesig, rus op haar mond, net 'n klein bietjie aansporing van haar kant en sy arms wou waarskynlik om haar. Iets wat waarskynlik net so duidelik op haar gesig geskryf staan as op syne. Die donker gaan enige oomblik op hulle toe sak. Ferdie staan terug. Tyd om huis toe te gaan. Kan ek jou by jou plek gaan aflaai? Vra Carla. Jy weet mos, jy mag nie na son onder die loop nie. En dit is gevaarlik, hier is leeuws in die park. Ek het 'n reiding. Hy wys oor sy skouer na donkergroen 2 sitplek quad, wat een kant met 'n struik saamsmelt. Lekker slaap, veilig wees. Hoekom is sy so teleurgesteld, omdat hy net opklim en wegry?